Goeiedag en weer eens welkom hier so bij ons Oordenking Tyd saam. Ons is blij dat jy vandaag ingeskakel het en ons is bezig om te kijken naar die woorden van die top 3. En ons kijkt vandaag naar 1 Johannes 2 en hoor wat skryf hy hier so. Hy sê in vers 3 tot 6, hy sê, en hieraan weet ons dat ons om regtig ken, as ons sy opdragte gehoorsaam. As iemand sê, ek leef in 'n persoonlike verhouding met God, maar nie sy opdragte gehoorsaam hê, voer so 'n persoon 'n leen lewe en het nie waarheid, en die waarheid het nie plek in sy lewe nie. Wie egter sy woord gehoorsaam, in so 'n persoon se lewe het die liefde vir God regtig sy doel bereik. Daardoor weet ons ook dat ons nou baie nou aan hom verbind is, en die wat beweer dat hulle in 'n noue verbintenis met hom leef, moet self ook leef soos wat hy regtig geleef het. Nou as ek en jy vandag vir mekaar moet sê ons leef in verhouding met God, beteken het dat daar 'n tweerigtingstraat is tussen jou en tussen God. Jy sien, in verhouding met God is ons geneig om vir God baie keer goed te vra. Dis Here, sal U ons help met hierdie, en kan God ons help met ons werk, of kan God vir ons 'n deurbraak veroorsaak, en kan God ons vergewe? Jy weet, ons vra baie keer vir God, maar soos jy weet, 'n verhouding, enige verhouding, dit is 'n tweerigtingstraat. En jy sien, as ek en jy regtig in verhouding met God is, en dit moet wys vir ander mense, beteken dit, ek moet ook gehoorsaam wees aan God. Ek moet ook luister na dit wat God van my vra, en dit wat God deur my lewe wil doen, en dit wat hy van my verwag. Jy sien, ek kan nie sê ek leef in verhouding, maar ek bring nie my kant nie. Jy sien, God het reeds sy kant gebring, hy het reeds vir Jesus gestuur, hy het reeds so weg vir ons gemaak, sodat ons verhouding kan hê. En van my en jou kant af, die vraag is, leef ek en jy in gehoorsaamheid teenoor God? Luister ek en jy na dit wat hy vra, want jy sien, as ons dit doen, as ons so leef, gaan ons vir almal rondom ons wys dat ons in regte verhouding met God lewe. En ek dink dis ons doel op aarde, om vir ander mense God te wys. En het begin net daar, deur gehoorsaamheid. So, hoe gehoorsaam leef jy teenoor hom? Kom ons bid dit ook saam vandag. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie dat ons net kan kom na U toe, Here, en kan getuig en net vir U dankie sê dat ons mag in verhouding wees met U. Maar Here, soos ons weet, enige verhouding, daar is 'n tweerigtingstraat, Here, en ons wil kom vandag en sê, Here, ons wil ons kant ook bring, en ons wil gehoorsaam wees teenoor dit wat U vir ons sê. So Here, wat ook al U van ons vra, wat ook al dit mag wees, Here, ons wil vandag sê, ons wil probeer gehoorsaam wees tot die beste van ons vermoë. En Here, ons wil nie net vra nie, maar Here, ons wil ook ons kant bring, Here, want U het soveel vir ons gebring, U het soveel vir ons gegee. En Heere, daarom wil ons lewens terug en ons gehoorsaamheid terugkom gee aan U vandag. En Heere, help ons ook met dit, asseblief. En laat ons luister en laat ons hoor. En sodoende, Heere, mag ons dan ook 'n goeie lewe saam met U geniet. Heere, dankie vir alles wat U reeds in ons lewe gedoen het. En ons bid hierdie vandag in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag hier so was. Lekker dag, goed gaan.